Jy kan nou sien ons werk met hom. Kyk al hoe hy vas. Sien jy? Hy knoop, hy stert. Nou wat die ou doen is hy ruk hierdie fucking arme slang om hom nou los te kry. Dan breek hy al hy bene. Die slang lewe, hy gaan laat hom vry. En hy dink hy het 'n goeie job gedoen. En daai slang kan nie eet nie. Want al die beentjies is gebreek. Jy sien, kalmeer nou. Hier is wat Ja. We gaan die kindertjies leer van pre-primary af wat hulle moet doen, wat hulle nie moet doen nie. Ons hou dop. Sien jy, soos ek net wys hierdie, dat julle kan sien, dis nie seerkry nie, dis vervel. Hy is besig om te vervel. So, hierdie slang, die boomslang is baie reluctant om te byt. En daar is sorry dat hy jou op 'n klein areaatjie soos tussen jou vingers of op jou ore moet byt. Ou mens storie. Hierdie slang maak sy mond word in 70 grade oop en byt vir jou vol op jou bors.